Goedemorgen. Vandaag is het die 2 januari 2022 en ik vertrouw jij de geziende tijd met familie en vrienden spandeer die laatste gedeelte van 2021. Mag 2022 voor jou en jouw gezin en jouw familie en jouw vrienden een geziende tijd wees. Mag die Heere julle zien, mag hij julle beschermen, mag hij julle lei in hierdie jaar door die werking van die Heilige Geest. Kom ons bid saam. Vader, ik wil vir u dankie sê. Heere, dankie dat u elkeen van ons bewaar het. Heere, waar ons terugkyk op 2021, besef ons dat so baie gebeur. Baie van ons levens is voor altijd verander. Maar Heere, in dit het u ons deurgedra om vanochtend op hierdie vars ochtend, 2 januari, te kan leef en die woord te kan verkondig. En mensen wat naar hier die woord luister, ons eer u daarvoor, Vader. Heilige Geest, dank je dat die in ons is. Dank je dat die met ons is. En ik bid dat soos ons vandaag die woord lees, dat u dit zal openbaar aan ons, dat u dit zal levend maken in ons geest vanochtend, Vader. En ik bid het in die naam van Jezus Christus. Amen. Nou, soos ek stil geword het, ouder gewoonte, waar ek by die Heere gaan sit om by hom regtig te hoor wat hy vir ons wil sê vir die jaar 2022, het die volgende woorde by my opgekom. En dit is, lewe jou lewe voluit. Ons kry net een lewe en ons moet die beste van hierdie een lewe maak en ons moet hom voluit lewe. Nou hierdie lewe wat ons voluit leef, leef ons nie. Of ons kan so sê, jy kan dit of lewe volgens jou eie wil, of jy kan dit lewe in die wil van God, in die wil van Christus. Om hierdie jaar 2022 in te gaan, is daar drie dinge wat vir my uitstaan, drie dinge wat ek vanoggend wil voorhou en met jou wil deel. This life that we live in the abundance, and we live in the abundance that there is in Christ for us. And we will find that this life then will be our best life. This is what it will be. Nou hierdie jaar wil ek jou aanmoedig om jou leven voluit vir hom te leef. Dat jy dit sal leef en hom werkelijk sal ken op een dieper manier, op een dieper en intieme vlak. Lees gauw saam met my Johannes 17 vers 13, dan kyk ons net wat daar staan. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. En dan wil ek het in die Engels ook vanoggend vir jou lees. And this is eternal life, that they will know you, the only true God and Jesus Christ, whom you have sent. Nou die belangrijkste iets, of die belangrijkste wat ons moet hee, is die kennis van wie my skepper, van wie jou skepper is. Ons moet weet wie hy is. Ons moet hom ken in elke opzicht, elke deel van ons leven. Nou ons weet, ons skepper is drie-enig. God die Vader, God die Seun, en God die Heilige Geest. Ons moet hom intiem ken, sy karakter ken, en in een hechte verhouding met hom staan. Dit is hoe ons hom moet ken. Nou, ek gebruik die woord intiem, en baie keer sal mense sê, maar die woord intiem kom eintlik net in die huwelik voor. Terecht, dit kom in die huwelik voor. Maar onthou, God is in een huweliksverhouding met ons. Hy is die bruidegom, en ons sy bruid. Hy gaan weer kom vir sy bruid, so ons kan intiem wees met hom. Intiem op een heilige manier. Intiem om met hom tyd te spandeer. En hy wag vir jou, hy wag vir my, om in 2022 daai tyd met hom te spandeer. Om die geheimenisse van sy hart met ons te deel. Hy wil hê, soos wat ons daai tyd spandeer, dat ons sal weet wie hy is. Dat ons sy karakter sal ken.
maar dan ook dat ons rustige tye in sy teenwoordigheid sal hê, waar ons net ontspan en sê, Here, hier is ek. Here, hier is ek vir u. Ek wil met u tyd spandeer. Ek wil met u praat. Ek wil u woord lees. Nou die Bybel, hier die Bybel, is die lewende woord van God, waar hy homself aan ons openbaar, waar hy deur sy woord met my en met jou praat, dis wat hy doen. En dan is daar gebed waar ons met God praat, waar ons stil raak, en hy ook met ons praat, soos wat ons tyd in gebed spandeer. So dis die woord, en dis gebed, hoe ons met hom communikeer. Daar is ook een deel, waar ons bewustelik met hart en siel voor hom kom, met geen woorde nie, waar ons net stil is. Waar ons net stil is. Nou my gebed vir elkeen, vir 2022, is dat ons hierdie nuwe jaar God sal ken. Dat ons hom werklik beter sal leer ken en 'n intieme pad met hom sal stap. Niks geforseerd nie, maar definitief. Dat as die Here vir ons sê, dit is wat ek moet doen, nou moet ek stil word, nou moet ek woord lees, dat ons dit nie geforceerd sal doen nie, maar dat ons het definitief sal doen, soos wat hy vir ons lei. So tereg het ek gesê, ons kan Bybel lees, ons kan tyd in gebed spandeer, maar dan is daar ander plekke, waar ons ook kan groei, en God nog beter leer ken, deur die Encounter series, wat ons deur die kerke aanbied, Encounter 1, tot en met Encounter 5. Dan is daar Bybelskool, en ek wil vir jou aanraai om hierdie jaar Bybelskool te doen, waar ons werklik in die woord van God delf, nuwe waarhede kry, en so ook sy woord leer ken vir my en vir jou. So gaan biddend voor die Here en vra hom of jy hierdie jaar Bybelskool moet doen. Om die woord te bestudeer is die hoogste vorm van aanbidding. Want soos wat ons dit lees, soos wat ons dit bestudeer, bid ons dit terug na hom toe. Gee ons dit weer terug vir hom. En dit help ons om die woord beter te verstaan, as ook om groter insig te kry in die woord. Kyk wat staan in Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na my, kom na die Vader, behalwe deur my nie. Jesus sê hier vir ons dat alles deur hom plaasvind. Hy is die weg, hy is die waarheid. Die wêreld met al sy sisteme en doktrines sal altyd vir ons probeer voorskryf wat ons moet doen en wat ons nie moet doen nie. Jou lewe en lewe in volheid begin nie in jou loopbaan of in dit wat jy besit nie. Maar jou beste lewe, jou lewe begin in die oorvloed wat daar in Christus vir jou is, in die volheid van ons Skepper, in die volheid wat hy vir ons gee, God die Vader, God die Seun, en God die Heilige Gees. Dit is hoe dit werk, en dit is vas. We can also say that God created us for a time like this. You are alive today, the 2nd of January 2022. He has made you, he's created you for a time like this. We may ask, but Lord, how was I created? How was I made? Psalm 139 verse 13 to 14. For you formed my inward parts. That you is God. He formed my inward parts. You covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fearfully and wonderfully made. The scripture is saying, you formed me, Lord. You formed my inward parts. I am fearfully, I am wonderfully made. God created each one of us uniquely, with different gifts, with different talents, and with different abilities. You were wonderfully made. You were fearfully made. Not only do we know and understand how God created us, but we must
embrace it also. We must embrace how he made us. Lord, you made me like this and I embrace it. Ek sê dit, omdat ons van die oomblik dat ons gebore word, soms so geconstitueer word om verskillende bewegings en stereotypes te glo, en rolle en eienskappe aan te neem, wat eintlik nooit vir ons bedoel was nie, wat God nooit vir ons bedoel het nie. En dit maak dat ons soms uitmis om hierdie pragtige skepping te wees, wat God daar gestel het. Ons moet hom werklik ken. Nou, ons het hier die afgelope tyd, laas jaar, het ons tyd spandeer in die identiteit van Christus. Maar ons moet God ken, sodat ons in die identiteit kan wandel, die identiteit wat in hom is, want ons identiteit is in hom. Nou, hoe het God jou geskep? Hoe het God jou geskape? Baie keer het God ons op 'n sekere manier geskape, maar dit het nog nie tot volwassenheid gekom nie, en daar moet nog groei plaasvind binne ons. En bid en vra die Here om hierdie jaar 2022 daai groei te laat plaasvind, om daai deel in, wat nog nie tot volwassenheid gekom het nie, om dat dit tot volwassenheid sal kom. Indien daar al reeds groei tot volwassenheid plaasgevind het, vra die Here om nog meer intieme tye daar te, sodat jy hom net opnuut kan openbaar in daai volgende groeiproses, in daai nog dieper pad wat jy stap. Spandeer tyd alleen met hom. Soek sy aangesig. Live your life to the fullest. Ask God, your creator, to reveal to you the person that he designed, and not the person that this world is trying to make you, but the person that he designed for him. Nou, hoe is jy geskape vir hierdie jaar 2022? Hoe het God jou gemaak? Jy is wonderlik geskape. Jy is vreesloos geskape om te wees dit wat God vir jou bedoel het om te wees. Soos ons weet wie ons skepper is, en weet dat hy ons vreesloos en wonderloos geskape het, mag ons vra, maar, Here, hoekom is ek geskape? Daar moet het doel wees dat ek in hierdie jaar 2022 nog leef, dat ek nog op die aarde is. En ons kan daai vraag vir hom vra, hoekom is ek geskape? Kom ons kyk na Efesiërs 2 vers 10. Wat staan in Efesiërs 2 vers 10? Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. So ons is sy maaksel, voorberei vir goeie werke, sodat ons daarin kan wandel. Dis wat hierdie skrifgedeelte vir ons sê. Niemand wat op hierdie aarde nou leef per toeval nie. Die Here het elkeen doelbewus geskape. Hoor wat ek vir jou sê vanoggend. Jy is doelbewus deur God geskape. Dit is nie 'n ongeluk nie. En soos alles in sy skepping, alles wat hy geskape het, het hy met 'n doel en 'n spesifieke taak geskape. En dit is hoe hy jou ook geskape het. Party mense voel soms, maar ek moes nooit gebore geword het nie. Ek moes nooit geskape geword het nie. Jy kon dalk buite die huwelik verwek gewees het en dit laat jou minder waardig voel. Jy dink, dalk is jy buite tyd gebore, maar weet net, met alles, God maak nie foute nie. Hy maak nie foute nie. Jy is met 'n doel geskape. Laat jy toe dat God jou tot jou volle kapasiteit gebruik. Laat jy hom toe om dit te doen. Laat jy toe dat hy in en deur jou kan werk, sodat jou volle kapasiteit in vervulling kan kom en jy dit uitleef. The purpose why God has created us is not a secret.
It's not a secret why he has created us. God has revealed to us why he has created us. He has revealed to us why we have been born in this time. Why we are alive in this time. In this year, 2022. We read in Isaiah 43 verse 7, everyone who is called by my name, whom I've created for my glory, I have formed him. Yes, I have made him. The scripture is saying, everyone that is called. Now, if you are in Christ, if you are in Christ, you are called. Everyone that he has created, that's what he's saying in the scripture. All of us were created by God. He created us so that we can glorify him, so that we can praise him, so that we can lift him up. He created us to know him, to love him. This is the reason behind our creation for every one of us, each one of us. En dan lees ons verder in 1 Korintiërs 1 vers 9. God is getrou, deur wie julle geroep is, tot die gemeenskap met sy Seun, Jesus Christus, onze Here. Hy het ons geskapen om gemeenskap met hom te, om tyd met hom te spandeer. Dis wat hy van ons verlang, dis wat hy van ons vra, om tyd met hom te spandeer, sodat ons vrug kan voortbring, goeie vrug kan voortbring. Dit is die rede hoekom hy ons geskapen het. Hy wil jou gebruik. Hy wil jou vir hierdie jaar gebruik. En soos ons dit besef, en ons meer van hom weet, en meer oor hom leer, vind ons dat ons identiteit meer en meer soos hy word. En ons word, en soos wat ons identiteit een met hom word, vereenselwig dit met ons roeping, en word het alles een in Christus. Jou en my roeping is een spesifieke taak wat God wil bereik met jou. Een spesifieke taak wat hy in en deur jou wil doen. Een plek waar jy een invloed het en jy een verskil kan maak. Dis wat hy, hoekom hy jou geskapen het. Wat jou roeping ook al mag wees, dit sal ooreenstem met die doel achter jou skepping. Met die doel hoekom jy gebore is. Dit sal vereenselwig daarmee, sodat God verheerlig mag word in dit nog steeds. Moenie jou lewe leef in hierdie jaar in onkunde nie, maar lewe jou lewe voluit. Jy is definitief geskep met 'n doel. Enige iets wat jy buiten sy wil vir jou doen, is nie jou beste of jou volste lewe nie. Ons moet daai plek vind waar ons dit uitleef in hierdie nuwe jaar, in hierdie jaar 2022. Net die Here kan vir jou sê, hoekom jy bestaan, en hoekom jy nou leef. Hy kan vir jou sê, hy kan vir jou wys, die pad wat jy stap. Jesus Christus, die Seun van God, was beide volkome God, maar ook volkome mens. Hy kon 'n lewe leef in volmaakte eenheid met God, omdat hy dit in volmaakte gehoorsaamheid teenoor God geleef het. Die Here sê vir ons hoekom ons bestaan en ook hoe ons moet leef. Soek sy aangesig in hierdie jaar 2022. Soek hom sodat hy jou kan lei. Hy wil jou gebruik. Hy wil jou gebruik in sy kerk. Hy wil jou gebruik in jou werk. Hy wil jou gebruik in die wêreld. Mag ek en jy werklik deur hom gebruik word in hierdie nuwe jaar om te groei en sy volheid, ja, te groei in sy volheid en soos ons groei in sy volheid meer van hom te leer en gebruik te word deur hom, sodat ons roeping kan vervul, sodat ons in die plek van ons roeping kan stap en ook so die in sy kerk gebruik word. God wants to refine us.
He wants to refine us this year in His fire. He wants to mold us so that He can use us for His glory. Refining us, molding us, so that He will get the glory. That's what He wants to do. Kom ons kyk, wat staan in Zacharia 13 vers 9. Dan sal ek die derde deel in die vuur bring, en hulle toets, soos een mens silver smelt, en hulle toets, soos een mens goud toets. Hulle sal my naam aanroep, en ek sal hulle verhoor, en ek sê, dit is my volk, en hulle sal sê, die Heere is my God. So ons sal sy naam aanroep, ons sal sê, hy sal sê, dit is my volk, en ons sal sê, dit is my God. Maar kom ons lees dit ook in die Engels, net om te sien hoe die Engels het verduidelik. I will bring the one third through the fire. I will refine them as silver is refined, and test them as gold is tested. They will call on my name, and I will answer them. I will say, this is my people. And each one will say, the Lord is my God. This is my people, says the Lord. You belong to God. And He belongs to you. And you will say that He is your Lord. Mag ek en jy hierdie jaar leef, werkelijk leef, in die volheid wat daar in Christus vir my en vir jou is. Mag dit werkelijk vir jou een geseënde jaar wees, een jaar van seën, een jaar waar jy groei, growing in Christ, being equipped to be used by Him. En soos ek vroeger gesê het, kom ons leer ken die een wat ons geskapen het. Kom ons ken die een wat ons lei. Kom ons ken die een met wie ons identificeer, zodat ons identiteit tot volheid kan kom in hom. Kom ons bid saam. Vader, ek wil vir u dankie sê, vir hierdie nieuwe vars jaar, 2022 wat voor ons lê. Here, ek wil vir u dankie sê dat u ons beskerm het, dat u ons behoed en bewaar het om hierdie nieuwe jaar in te gaan. En Vader, ek bid dat u ons sal lei, Here, waar u vir ons as gemeente woord gegee het vir die jaar. Here, bid ek dat ons in eenheid, elkeen van die jongste tot die oudste in hierdie gemeente sal stap. Here, dat ons werkelijk in gehoorsaamheid met u sal stap. En dat ons sal deel in dit wat u oor ons pad bring in hierdie jaar. Vader, ek wil vir u dankie sê dat ons ons lewe kan leef in die volheid wat u vir ons het. Dat ons ons lewe kan leef in Christus Jesus. En Vader, ek bid dat wanneer daar tye kom waar u ons net kom vorm, where you refine us, where you mold us, Father, that we will let go of things that's not from you, and that we will receive and accept and take that what you want to implement in our lives. I pray your protection over each one. I pray that you will protect each one during this year in Jesus' name. I pray the blood of Jesus Christ over each one. And I pray, Lord, that this will be a year where we will rejoice, where we will grow in the fullness of Christ. And I pray this, and ek bid het in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou, ek weet van julle is nog op verlof, van julle hou nog lekker vakantie, en ek wil vir jou sê, geniet het, geniet jou vakantie, maar wanneer julle terugkeer, bid ons dat julle veilig by die huis sal kom,
Bid dat daar engele rondom julle voertuie sal wees wat julle veilig by die huis aanbring. En die wat al reeds werk, wat nie nou op verlof was nie, mag die Here julle beskerm, mag hy julle help om daai oeste, dit wat waar julle arbei om dit te doen tot die volheid in hom. Ons bid vir ons boere vir hierdie oesseisoen wat voorlê. Ons sê eers dankie vir die Here vir die oes van laas jaar vir die graanboere. Dat hy hulle werklik geseën het. Dat hy hulle werklik geseën het met 'n goeie oes. So bid ons vir die oes wat nou voorlê vir die wingerdboere. En ons bid Here dat U die oeste sal beskerm en dat U met hulle sal wees. Volgende Sondag 9 Januarie kom ons allemaal weer hier by die gemeente by mekaar. Dan gaan ons weer lekker tyd saam spandeer. So ek wil jou aanmoedig kom volgende Sondag, 9 januari, wanneer ons allemaal hier by mekaar is. Seën vir jou, vir hierdie jaar, vir hierdie week.